Goeiemorgen en baie welkom. Ons is bij die vijfde zondag van ons David reeks en ek hoop regtig dat hierdie reeks vir jou gehelp het een bietjie om keuzes te maken, om besluite te neem, om anders naar die leven te kijken. Vanoggend wil ons een bietjie praat oor David en sy mislukkings, die laagste tijd van David sy leven. Net een of twee afkondigings, onthou die Marokkaanse ete, vrijdag wat kom, asseblief jou kaartjies voor môre koop, of Linda laat weet daarvan. En dan op woensdag het ons moes nou die ander dienst van 6:30 af, die koffiekerk, wat ons die eredienst in iets anders probeer sit, so kom kyk gerus. Kom ons begin met een gebed. Heer Jesus, baie dankie vir een nieuwe ochend, en dankie dat ons weer eens kan weet dat U God is en die mag behoort aan U, en dat U by elkeen van ons is. En my gebed is, Here, dat die wat kyk en saam luister na die preek, waar hulle ook al in die huise is, of hulle alleen is, of saam met die familie is, Here, wil U so wyse teenwoordig wees ook vanoggend, dat hulle bewus is, dat U daar is, dat U vir hulle lief is, en dat U hulle vashou in die hand. En as ons vanmôre praat, Here, oor seer, oor skaam, moeilike goed vir ons, Here, moeilike goed om te erken, want ons is bang, en wil U vir ons help om te hoor dat U wil gezond maak, dat U wil genees, dat U hoop gee, Here, sodat ons genoeg guts by mekaar kan kry om dit te doen, om te waag, om U te vertrou, ook met ons diepste donker seer. Ek kom bid hierdie dinge in Jesus se naam. Amen. David is koning, uiteindelik, na een lang reis het hy koning geword, die roeping wat God vir hom van kleins af gehad het, is om koning te word. En David het as koning groot, groot goed gedoen, en een van die groot goed is die ark wat lang by die Filistyne was, het teruggebring Jerusalem toe. So hier is die toppunt van sy roeping, is waar David nou is. En dan lees ons in 2 Samuel 11. In die lente, die tyd waarin die konings gewoonlik optrek om oorlog te maak, het David op 'n keer vir Joab en sy soldate en die hele Israel uitgestuur. Hulle het die Ammoniete verslaan en Rabba beleer, maar David het in Jerusalem agtergebly. Eendag het hy na sy middagslaapie opgestaan en op die dak van die paleis gaan rondstap. Van die dak af het hy 'n vrou sien bad, sy was baie mooi. David het oor haar laat navraag doen en iemand het gesê, dis Batsheba, dochter van Eliam, en die vrou van Uria, die Hittiet. David het die ambtenare gestuur en haar laat haal. Dit was nadat sy haar reinigingsbad geneem het en na haar maan stonde. Sy het naam toe gekom en hy het by haar geslaap en daarna is hy terug huis toe. En die vrou het swanger geword en vir David laat weet, ek is swanger. Yes. Dit is interessant, nee, in die tyd van David se lewe, toe hy nou die piek bereik, toe word hy lei, en rustig, en kalm, en verveeld sit hy by die huis rond, want hy doen nie meer dit wat hy veronderstel is om te doen as koning nie, en saam met sy manskappe uit te gaan, en te gaan oorlog maak, soos wat die gewoonte was. Nee wat, hy bly in Jerusalem, hy stuur hierdie ouens, hy is mis nou koning, elke middag vat hy middagslaapie, hy lê verveeld rond by die huis, en dan, wanneer hy so rondloop op sy dak van sy paleis, dan sien hy hierdie mooie vrou bad, en hy loer haar af, staan en kyk en begeer haar, dan begin hy uitvind wie sy is, en hy kry haar oor na sy huis toe, hy laat haar haal, deur mense. Ek wonder of dit net eenmalig was, ek dink nie so nie, ek dink het haar een paar keer gaan haal, en oorgenooi, en saam geëet, en saam gekuier, en mekaar leer ken, soveel so dat sy ingegee het op die einde, en dan slaap hulle by mekaar, en dan is daar een babietjie op pad. Probleem vir David, wat maak hy nou? En ek dink, omdat hy nie net in sy werk en in sy roeping as koning verveeld was, en kalm geraak het nie, en middagslaapies gevat het nie, ek dink sy geloof het ook 'n dip gevang. Want anders as die David wat ons nou al leer ken het in die reeks, probeer hy hierdie ding self uitsorteer en self oplos. En hy maak 'n gemors daarvan. Hy laat Batsheba se man Uria kom van die slagveld af om huis toe te kom na sy vrou toe. En hy hoop dat hulle twee by mekaar sal slaap, dan kan hy sê, maar dis sy baba. Maar Batsheba se man weier, Uria weier, nie? Vers 11 lees ons,
Zou ik huis toe gaan om te eet en feest te vier en bij mijn vrouw te slaap, terwijl die ark en Israël samen met Juda in hutte woon en mijn aanvoerder Joab zowel als die soldaten in die oopveld kamp opslaan? Dit zal ik beslis nooit doen nie. Precies dit wat David gedoen het, nee, ek by die huis geblei, lekker in zijn paleis met zijn veilige goede en nie daar ongemakkelijk gaan kamp nie, saam met die soldaten nie. En Uria sê, nee, ek gaan dit nie doen nie, want dit is onregverdig teenoor my vrienden en my manskappe en my bevelvoeder. So David se plan misluk, totaal en al. Nee? En dan slaat hy paniek. Hy kry weer vir Uria oor na sy paleis toe, hy maak hom dronk. En hy hoop hy sal dan nou vergeet van sy manskappe en sy pelle en gaan slaap by sy vrou, maar Uria doen nie, hy gaan slaap by die slawe. En toe slaan paniek oor in overdrijf. Nee. En David skryf een brief vir die leier van die Weermacht Joab. En in die brief is dit Uria se doodsvonnis. En hy gee die brief vir Uria. Uria gaan terug naar die manskappe toe en in die brief staan daar dat hy in die voorste linies moet veg. En dat hy eindelijk een verkeerde aanvalstechniek moet gebruik. En so is Uria toe nou dood. Hoor, ons lees daarvan in 2 Samuel 11 vers 22, die boodskapper het vir David alles gaan vertel wat Joab hom beveel het. En hy het vir David gesê, die vijand het dapper teen ons geveg, hulle het tot in die oop veld na ons toe uitgekom en toe ons hulle tot by die stadspoort terugdruk en die boogskutters van boven van die muur af die manskappe begin raakskiet. En so het partij van die koningse soldaten gesnevel en ook Uria die Hittiet het so gesterf. En David het die boodskapper beveel, sê vir Joab, jy moet jou nie te veel aantrek nie, dit gebeur nou maar eenmaal, so dat mense sneeuwel. Wat, die David wat ons ken, hoorom? Veg dapper in jou strijd teen die stad en verwoest het, en praat om moed in. Uria se vrou het gehoor dat haar man dood is, en sy het oor hom getreur, en toe die rouwtyd oor was, het David haar na sy huis toe laat haal, sy het sy vrou geword en vir hom 'n seun in die wêreld gebring, maar David het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Koelbloedig vermoor hy nie net vir Uria nie, maar 'n klomp ander manskappe ook. Hy beveel sy bevelvoeder om te naby aan die stad te kom, sodat die boogskutters hulle kan raakskiet nie. Hy laat ander mense saam met hom vir hom lieg, om sy sonde weg te steek. En intussen word die seentjie gebore. Daar moes seker so min of meer 'n jaar omtrent verby geloop het, wat David hierdie seer weggesteek het, hierdie lieg en bedrieg, en weggekom het daarmee. En in hierdie jaar het daar nou niks gebeur nie. Of het daar regtig niks gebeur nie. Ek wonder, kyk wat skryf hy in Psalm 32, hy wat David is nie. Dit gaan goed met die mens vir wie die Here die oortreding nie toereken nie, en in wie sy gees daar geen valsheid is nie. Toe ek oor my sonde geswyg het, het my lichaam uitgeteer soos ek heel dag om hulp geroep het. Die hand het dag en nacht zwaar op my gedruk, my krag het opgedroog soos water in die somerhitte. Toe het ek my sonde belei, my oortredinge nie weggesteek nie. Ek het gesê, voor die Here belei ek my opstandigheid en U het my skuld vergewe. Hoor wat gebeur met David in daai tydperk wat hy geswyg het oor sy sonde, wat hy vir niemand gesê het nie, dit probeer wegsteek het, toesmeer het en het net erger gemaak het. Sy lichaam het uitgeteer. Hy het een maar ookie geword, hy het siek geword van sy gewete wat vir hom bly aankla het, want hy het geweet, ek weet wat ek gedoen het, maar God weet ook wat ek gedoen het. En terwyl hy dit wegsteek, het hy homself net meer en meer verniel, en die emoties en die skuld en die gewete het hom maar gemaakt, sy lichaam uitgeteer. En dan stuur God vir Nathan die profeet, en Nathan, dink ek, het God sy lewe gered nie. Want Nathan vertel die story van die ryk boer en die arm ou wat net een lammetjie het. Kom ons lees, 2 Samuel 12. Die ryke het groot troppe kleinvee en beeste gehad, behalwe een ou ooi lammetjie het die arm man niks besit nie. Hy het haar aan die lewe gehou en sy het saam met sy kinders groot geword. Sy het van die krummeltjies geëet, uit sy beker gedrink en op sy skoot geslaap. Ja, daar was vir hom soos sy eie dogter. Daar het 'n besoeker by die rykman gekom en hy kon dit nie oor sy hart kry om een van sy baie kleinvee of beeste te vat en vir die reisiger te slag nie. En toe vat hy die ooilam van die arme man en slag haar vir sy gas. 'N hartseer storie wat Nathan vir David vertel en David is smoorkwaad en hy sê onmiddellik, so man, hierdie ou moet doodgemaak word. En dan sê Nathan,
my koning David is jy. Jy is hierdie man. En dan, wat doen David? Ontken hy? Nee, onmiddellik erken hy. En ek denk dit was soos 'n sak klippe wat van sy skouers afgeval het. Dankie tog, ek hoef nie hierdie meer alleen te dra nie. Dis uit, dis daar buite. God weet, Nathan weet, ek kan nou bely en vry kom hiervan. En hoor hoe doen hy dit? Psalm 51 wat julle ken. Psalm van David na aanleiding daarvan dat die profeet Nathan na hom toe gekom het oor sy owerspel met Batseba. Nou sê David, hy sê, wees my genadig o God in u troue liefde, wis my oortredings uit in u groot barmhartigheid, was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde, ja my oortredings ken ek en van my sonde bly ek altyd bewus, teen u alleen het ek gesondig, ek het gedoen wat verkeerd is in u oë, u uitspraak is dus reg en u oordeel regverdig, ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai toe my moeder swanger geword het, maar u verwag opregtheid, diep in een mens hart. Laat ek dan diep in my binneste weet hoe u wil dat ek moet lewe. Neem toch my sonde weg dat ek rein kan wees. Was my dat ek witter as sneeuw kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U het my verbrysel. Laat my weer jubel. Moet toch nie agslaan op my sondes nie. Wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Moet my toch nie van die af wegdryf in die Heilige Gees van my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur u verlos is. Laat my u weer met toewyding dien. Wow, wat een skulderkentenis en belydenis van David wat erken en pleit vir God om te vergewe. En is amazing, die story stop nie hier nie. Ja, die Here het David vergewe. Die babietjie wat in die overspel gemaakt is, is oorlede. En David het bly treur en pleit vir die babietjie se lewe, terwyl die kind nog geleef het, maar toe hy dood is, het David opgestaan om gewas. En die vergifnis van God, wat God vir hom gegee het, wat David is, het hy gaan leef. Nee. Mislukkings in ons lewens, is baie keer goed wat ons aan onsself doen. Eie onnoosel goed wat ons uitgedink het om te doen en dan gaan doen. En dan soos David, maak ons droog deur het self te probeer regmaak, deur het self te probeer regverdig. En dis soos in drijfstand, nee, hoe meer jy spartel en hoe meer jy probeer, hoe dieper en dieper en dieper sak jy net. Nee. Dit kan net wees dat ek teenoor iemand verkeerd opgetree het. En dit veroorsaak dat ek soos 'n mislukking voel. Ek was dalk net ongeskik of lelik met iemand. Ek het by die studentenbediening het hoeveel keer gekry, dat mense vir my sê, maar ek het nou een keer per ongeluk oor die touw getrap en seks gehad, en toe vir myself gesê, maar weet jy, ek is nou nie meer een maagd, so ek kan nou maar net soveel aangaan, en maak wat ek wil, en leef soos ek wil. En dan slaap hulle by wie hulle wil, waar hulle wil, hoe hulle wil. Kappels wat lief is vir mekaar, en dan in hulle liefde oor die touw getrap het, voor hulle getrouwd is. En nou sê hulle, ach nie, maar ons kan nou maar net so wel aangaan. En dan begin hulle betlei, en hulle begin toesmeer, en hulle begin kwaad raak. Ach, dit werk net nie as jy jou sonde probeer wegsteek nie. Jy hoor dit baie oor drank. Ons wat sê, ach weet jy, ek het regtig probeer om nie te drink soos al die ander nie, en toe ek agterkom, ek kan nie, toe gee ek nou maar oor, en ek doen net wat ek wil. Jy hoor dit oor hulle studies, oor mense wat werk, en sê, weet jy, ek het regtig my best probeer, om my kant te bring en dit wou net nie werk nie, en toe gee ek maar op. En nou is ek 'n mislukking. My identiteit word nou vasgesit aan die verkeerd en die seer en die kwaad en die lelik wat ek gedoen het. Maar nou wil ek jou eers 'n vraag van, het jy al moord gepleeg? Het jy al overspel gepleeg? Het jy al so gelieg dat mense dood is omdat jy gelieg het? En ek glo die meeste van julle gaan sê, nee, ek het nog nie. So jy het nog nie so erg soos David misluk nie. Jou mislukkinkies is klein in vergelyking met David, die man na God se hart, so oortredings. Maar hoor vanoggend, wat maak God met David se mislukkings? 2 Samuel 12 vers 24. Daarna het David sy vrou Batseba getroos, en hy het by haar slaapkamer ingegaan en by haar geslaap, en sy het 'n seun in die wêreld gebring, en David het hom Salomo genoem. Die Here het hom lief gehad,
en het om die profeet Nathan Jaditja laat noem. Dit beteken die Heere het om lief. Hoor die ongelooflike mooi, die Heere vergewe nie net vir David en verdra nou maar dat hy by Bathsheba om sy vrou gemaakt het en nie. Nee, die Heere vergewe hulle al twee en dan doen hy soveel meer, hierdie nuwe seun wat hulle het, het hy lief. So lief dat Salomo die bekendste koning van alle tye word. Hoor die hoop, hoor wat sê Romeine 8 vers 28, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, vir die wat volgens sy besluit geroep is. Jy kan God vertrou met jou seer, met jou mislukkings. Hy gaan jou nie net vergewe nie, hy gaan dit ook doen, hy gaan jou vergewe, maar hy gaan jou herstel. Nee, hy gaan jou beter maak as wat jy was. Hy gaan jou meer maak die mens wie hy bedoel het toe jou gemaakt het. Hy gaan jou beter maak sodat jy meer en meer kan wees wie God wil hê jy moet wees. Die sleg is, ons sukkel om dit te glo. En dan probeer ons wegsteek en toesmeer. En ek wil by jou pleit vanoggend, dis dit nie dalk tyd dat jy God sal vertrou met jou seer nie, met jou mislukking, met jou krisis en jou identiteit nie. Ek het nou al baie gesien dat wanneer hierdie mislukking, hierdie sonde op seksuele vlak val, het mense getuie nodig. Eindelijk al die sondes, maar vooral die op seksuele vlak, het jy getuie nodig, iemand wat saam met jou bid, en kan getuig na die tyd, jy het jou sondes bely, jy het God gevra om jou te vergewe. Alleen een getuie nodig, so dat jy vir jouself kan sê, hey, ek kan myself ook vergewe, ek kan glo dat God my vergewe het, want ek het iemand wat gehoor het, ek bely. So, asseblief, kry iemand wat jy kan vertrou, en gaan en bely, en word gesond. Een volgende ding wat ons keer om oor ons mislukkings te praat is vrees. Ken jy die story van die boetie en sy sissie wat op die plaas gaan kuier het by ouma? En die boetie het die hele dag rondgeloop met die Winnie Wimbiks en probeer teken skietblikkies en ek weet nie wat alles skiet nie, maar hy kon nooit die ding raak skiet nie. En toe kom stap die spoghoender aan in sy versier in, en hy dog, ach, ek het my helemaal nog nooit een blikkie raak geskiet volgend nie, kom ons mik nou maar na die hoender aan, en koeps, met sy geluk skiet hy die hoender aan mors dood. Hy skrik om vrek, en hy vat die hoender aan, en hy gaan steek om weg, daar, achter, waar niemand hom kan kry nie, vooral nie ouma hom kan kry nie, maar sy sissie het gesien, dat die hoender aan geskiet is, en daai aand, by etenstafel, toe sê ouma, alright sissie, kom ons dek gauw af, en ons was die skorrelgoed, toe sê nie, ouma, Boetie het gesê, hy gaan het was vandag. En ouma sê, o, het Boetie gesê, en sy sê leen so oor na Boetie toe, sê hy, onthou die hoender aan, he. Hy skrik om val, hy het toch niemand het gesien nie. Nou het sissie gesien. En vir die rest van die naweek het sissie vir Boetie gemanipuleer, omdat sy weet wat hy verkeerd gedoen het, en niemand anders weet nie. Kort sê sy net, onthou die hoender aan. En uit vrees uit dat sy vir ouma gaan sê, het die Boetie blyf doen, dit wat sissie van hom verwag. En later kon hy dit nie meer hou nie, en hy gaan toe na ouma, die ouma, ek het die hoender aan per ongeluk doodgeskiet. Sy sê, ja, ek weet, ek het jou gesien door die venster. Sy sê, hoekom het ouma niks gesê nie? Sy sê, ek wou gesien het, hoe lang gaan jy vat, voor jy besef hoe jou sister jou verniel en manipuleer oor dit wat jy nie wil erken nie. Wat sal die mense sê, as hulle weet ek het dit gedoen? Ek gaan nie meer vriende oor hê nie. Wat gaan hulle van my dink en skinder agter my rug? So nou bly ek maar stil. En intussen gebeur met my dit wat in Dawid in Psalm 32 sê. Jou liggaam teer uit. Die gewete ry jou. Want as die duivel het kort jou oor kom sê, onthou die hoender aan, onthou die hoender aan. Jesus sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Ek sal vir julle rus gee. As God dit vir David kon gee met alles wat hy aangevang het, hoeveel meer gaan hy dit vir jou kan doen? Dis hoekom Jesus aan die kruis gesterf het. Ja, om ons sondes te vergewe, maar ook om ons wat gevangene is as gevolg van ons sondes,
om ons vry te maak. Jy sit in die tronk se deure staan oop, maar jy stap nog nie uit nie. Jesus staan buite en hy roep en sê, kom, kom uit, jy kan vry word. Jy is nie gelyk aan dit wat jy verkeerd gedoen het in die lewe nie. Jy is nie gelyk aan een mislukking, omdat jy verkeerde goed gedoen het nie. Jy is wie God sê, jy is, en hy sê, jy is my geliefde kind, en oor jou verheug ek my. En ek dink, dit is tyd om dit te begin glo. Mag jy uit Dawidse story uit hoop kry. Mag jy guts kry om iemand te gaan soek met wie jy kan praat, zodat jy kan vrykom, zodat jy kan raak sien, jy is nie een mislukking nie, jy is Godse kind, en hou van jou. Amen.